'N Motor beweeg teen 'n konstante spoed teen 'n heuwel op. Watter een van die volgende stel die arbeid voor wat deur die gewig van die motor verrig word, terwyl die motor teen die heuwel op beweeg? Die korrekte antwoord is D. Negatief die verandering in potensiële energie. Ons sien hier konstante spoed. Dit beteken daar's geen verandering in die kinetiese energie nie. So A en C is uit. Dit laat ons dan met B of D. Nou dink mooi. Die motor beweeg opwaarts. Gewig werk afwaarts. So die hoek tussen die rigting van verplasing wat opwaarts is en die rigting van swaartekrag wat afwaarts is, gee vir ons 'n hoek van 180 grade. En die kos van 180 grade gee vir jou -1. So die antwoord moet negatief wees. D, negatief die verandering in potensiële energie.